my 45 jaar hier op aarde, het ek nog nooit de Kersfeest sonder persente gesien nie. Het is altyd geskenke by Kersfeest. Ek onthou as kind toe ek nie kon wag vir Kersfeest nie, om te sien wat oupa en oma vir jou gekoop het, om dit te kan oopmaak, om dit te kan beleef. En toe my eie kinders daar is, en hulle klein was, was het so amazing. Benita had altyd gegaan, en dan koop sy een klomp klein geskenke, en draai dit toe, en dan wanneer ons geskenke uitdeel, is ons ure bezig met oopmaak, en elke geskenke is, wow, dis cool, dis wonderlik. En ek het vanavond vir Linden, Marcel en Soulei gevra, om vir ons een geskenk te kom oopmaak, en ek wil vra dat julle mooi op Linden sal inzoom. Ek hoop sy gaan dit geniet. Linden, ons het een persentjie net vir jou. Kyk hierso, gaan jy gaan vir ons oopmaak? Mama en papa moet natuurlijk help. Ons het een trik vir Linden, sorry Linden. Nog ene. Wow. Hy is vreeslik toegeplak. Wat is dit? Linden? Een lammiekie, lammie, hy het so'n klare naam gekry, ons geef vir hulle een groot hadeklap, dankie julle, dankie, julle kan maar julle sitplek inneem, en sy kan met lammie speel, lammie. In 336 na Christus, vind ons die eerste kersvieringe, was toe die keizer, die Romeinse keizer Constantijn, tot bekering kom. En hy besluit om op die 25ste december die eerste kersfeest te vier. Dit is waar kersfeest vandaan kom. En later het hulle begin om vir mekaar geskenke te gee. En die rede vir die geskenke is die eerste prentjie wat julle daar so sien. Die wijse manne. Die wijse manne kom na Jesus toe met geskenke. En hulle bring vir Jesus geskenke. Nou, baie interessant is, daar is drie geskenke. Die eerste was goud, wierook en mirre. Ek kan vir ons die volgende opsit. Die goud, toe hulle die goud bring, het hulle gesê, dat Jesus is die koning. Hulle het ook gekom en gesê, daar is 'n koning gebore van die jode. So met die goud het hulle gesê, ons erken Jesus as koning, ons geef hom goud. Maar nie net as koning nie. Hulle het ook wierook gebring. Wierook was gebruik in die tempel. Die priesters moes wierook aansteek. Wierook moes 24 ure dag, 7 dae week, 365 dae jaar brand in die allerheiligste. En hulle kom en bring wierook om te sê, dat hy is ook die hoëpriester. En dan die mirre. Mirre was gebruik deur die profete. Die profete sou mirre gebruik en so dit verwerk in 'n salfolie en mense ook salf daarmee. So, in die derde plek kom hulle met 'n geskenk wat sê, Jesus is die profeet. Wat was die profeet se werk? Hy moes die toekoms aankondig. Hy moes in die toekoms, hy moes by God hoor oor die toekoms, en dan moes hy dit kom vir die volk vertel. So, toe hulle die geskenk bring van mirre, sê hulle, hier is die profeet wat die toekoms gaan wees van die volk. Hulle bring hier die drie geskenke. So ek sê, geskenke was deel van my hele lewe.
Tot so paar jaar terug. So paar jaar terug het ek myself in 'n posisie bevind waar ek vir 'n ruk lank nie werk gehad het nie. En ek word aangestel net voor Kersfees, so maand voor Kersfees. En ek onthou ek na my kinders toe gaan en sê, ouens, ek weet nie of ons hierdie jaar gaan Kersfees hê nie. En ek onthou ek het 'n goeie vriend daaroor gesels en hy weet het vir my hoop gegee, maar hy het ook iets anderste vir my gegee, het gesê, hoekom doen julle dit hierdie jaar anderste nie? Hoekom gaan julle nie in plaas om 'n geskenke vir julle self te koop? Hoekom gaan gee julle nie vir iemand anderste geskenke nie? En ek onthou toe ek met die gesin gaan praat en sê, ouens, ek dink dis wat ons gaan doen, ons het nie baie geld nie, maar ons het 'n paar rand, daar's 'n baba huis in Florida, ek wil hê ons moet op Kersdag vir hulle gaan geskenke gee, daar's nie geld vir ons vir geskenke nie, maar ons het 'n paar rand, kom ons gaan koop soft toys en ons gaan gee dit vir hierdie kindertjies. Nou my sienkie was soos in boos, nie geskenke nie. Nou ek onthou die dag daar so ook, jy weet, hy was soos in, ek wil nie vir hierdie kinders gee die. Maar later van tyd het hy oopgemaak en saam met hulle gespeel en ons het die geskenke vir hulle gegee. Op Kersdag na die diens het ons gegaan, ons het die dag saam met hulle spandeer, of nie hele dag en oggend saam met hulle gespandeer en toe eers na die familie toe gegaan. En ek onthou toe ons al wegry, sê my dogtertjie, papa, hoekom brand my hartjie so? Kom iets brand in my hartjie en ek sê dis omdat ons gegee het. Omdat ons nie net vir onsself gehou het hierdie jaar nie. Ons het gegaan en ons het gegee. Jy sien, God die Vader gee die grootste geskenk vir ons. Hy gee vir ons die grootste, die amazingste geskenk. Jesus, the indescribable gift. En dit gebeur die aand, een aand in Bethlehem. Baie dankie, julle kan eers 'n plek neem. Maar hoe weet ons dat hierdie geskenk is 'n geskenk van God af? Hoe weet ons dat die Vader het hierdie geskenk vir ons bestem? Sien in Lukas 2 is daar die verhaal van die herders, skaapwagters. Ons lees daar in Lukas hoe 'n engel eers verskyn aan die herders. Vir die herders sê, gee hulle opdrag, gaan na Bethlehem toe. Toe kom daar nog engele en hulle sing en hulle beweeg na Bethlehem toe. En ons skrifvers wat ons daar het, jy kan hom opsit, dankie, Lukas 2 vers 12. Hy sê, hier gaan jy weet dat hierdie is die ware geskenk van God. Gaan kyk, gaan soek na 'n baba wat styf in doeke toegedraai is en in 'n voerbak lê. Dit is hy. Ek hou van die Amplified, ek lees hom vir julle. Hy sê, and this will be a sign for you by which you will recognize him. You will find a baby wrapped in swaddling cloths and lying in a manger. Die engel sê, dis hoe jy gaan weet dat hierdie is God se geskenk vir die wêreld. Hy gaan in 'n krib lê. Hy gaan vir Josef en Maria kry in Bethlehem en hy gaan in 'n krib lê en hy gaan toegedraai wees in doeke. Maar nou, hierdie skaapwagters was nie gewone skaapwagters nie. Weet, ons het baie keer die story en ons weet gewone, hulle was gewone skaapwagters, maar hulle was ook buitengewone skaapwagters. Hulle was skaapwagters gekies deur die hoofpriester. Hulle was gekies om die skape op te pas wat bedoel was vir offer. So hierdie skaapwagters het hierdie skape so opgepas, hierdie lammetjies so opgepas en seker gemaak dat hierdie lammetjies wat gebore word geen gebrek het nie. Dan het hulle baie keer hierdie lamme toegemaak in doeke. En nie sommer net doeke nie, nie sommer net lappe nie. Hierdie lappe was deur die hoofpriester geseën. Hy het 'n seën oor hierdie lappe uitgespreek. En dan sal hierdie skaapwagters dit vat en hulle sal die lammetjie toedraai sodat hy hom nie stamp nie. Sodat hy hom nie beseer nie. So jy moet weet, toe hierdie skaapwagters by Jesus kom, en hulle sien hom in die krib, en hulle sien hom toegedraai met die lappe wat hulle gebruik om die lammetjies mee toe te draai, het hulle geweet, hierdie is die geskenk van God.
hier is hy, dis hy, dis niemand anders nie. Het hulle dadelijk besef, hierdie is die lam van God. Want hierdie lammetjies wat hulle toedraai is bestem om geoffer te word. En hierdie seentjie wat hier lê, moet geoffer word. Dis 'n prentjie daarso van die skaapwagters, en dis 'n baie, ek dink nogal, dit is 'n unieke prentjie waar hulle kom, en hulle kyk, en hulle besef, dit is die Messias. Dis hy. Dit kan nie anders wees nie. Daai teken, die teken wat hulle moes kry, het hulle gesien, toegedraai, in dieselfde lappe wat hulle sou gebruik het, om 'n skaaplammetjie in toe te draai. Ons het 'n kernteks, wat ons al 'n hele ruk lank saam met julle journey, en ek wil graag hierdie kernteks mee afsluit, so kan opkry, in Petrus 1 vers 19. Toe Jesus die boete kon betaal, wat die geestelike tronkdeure vir julle laat oopswaai het, julle kon regtig begin lewe. Jy sien, hy het vir ons lewe gegee. Die geskenk is lewe. Volgende ene, hy het nie die boete met goud of sakke vol geld betaal nie, want sulke goed sal later hulle waarde verloor. Nee, hy het met sy eie bloed betaal. En wat 'n groot prys was dit nie. God self het baie lank terug, voor die wêreld nog gemaak is, besluit dat Jesus dit sou doen. Hy moes die volmaakte lam vir die perfekte offer wees, sonder enige fout. Hy moes die volmaakte lam vir die perfekte offer wees, sonder enige fout. Sien, net soos wat hierdie priesters daai lammetjie sou toedraai, so was Jesus toegedraai. Wanneer jy kyk na die geskenke, Kersdag, en jy sien hoe hy toegedraai is, sien hoe Jesus vir jou toegedraai was. 'N beter offer kan daar nie wees nie. Jy het nou die voorreg om te sien hoe God sy plan hier aan die einde ter wille van julle uitvoer. En die laaste ene, julle kan op God vertrou, omdat julle gesien het wat hy vir Jesus gedoen het. Julle kan op God vertrou. Julle kan op hom vertrou, want hy het vir Jesus as geskenk vir ons gegee. Hy is die geskenk van God, en hy het vir ons kom sterf, maar hy het nie net gesterf nie, hy het opgestaan. Hy lewe, en hy lewe tot in ewigheid.